Ja, dis lesing 80. Afdeling 6. Sending en evangelisasie. Ja. Ek weet nie, maar ja, ek is nou 'n bietjie weet nou nie. Ek weet. Ja, ons moet seker die dorp inneem. Armes. Wat nou my keer toe kom. Ag, Jesusie tog. Dan moet ek nog vir hulle meel gee. Ek moet vir hulle kos gee. Kan mense nie vir hulle self werk kry net kerk toe kom en net daar kom sit en tiendes vir my gee nie. Ek raak so moeg vir hierdie mense arm lastiges. Ons moet vir hulle sorg. Ja, en dan kom daai nog wat. Hulle wil elke dag gesels. En ek kan nie net vir my los nie, dat ek as pastoor 'n bietjie rus. Bietjie lekker. Ons kerk is so regtig. Al die kerke is in slaap. Wat gaan nou die verskil maak as ons nou ookie evangelisasie doen? Ons bid eenmal 'n jaar, dit is 'n sending Sondag. Ja. Eenmal 'n jaar uit al 52 weke. Dis een sending Sondag. En dan het ons doel daar op die sending Sondag. Waaroor nou nog? En dan gee die mense vir sending, so hulle gee ookie vir my salaris. Ja, en dan is dit nou nog evangelisasie. En Piet wil weer die hospitaal gaan besoek, en Koos in die kerk wil straatwerk doen. Ag, weet jy, dis net extra admin, extra moeilikheid, extra telefoonoproepe. Kan sy net kerk hou rustig wees en bless almal, vertel hulle van God se genade. En dan gaan net huis toe. Vrou, is daar 'n bietjie koeldrank? Yes, hierdie kerk maak my klaar, man. Evangelie maak my klaar. Ek wonder of ek 'n ander werk moet kry nie. Want ek moet nou al die hele volle een dag uit die 7 dae uit werk. Die ander dag moet ek dan, ja. Nee, ok. Ek dink ek is nou tyd vir ophou. Ek raak nou eintlik regtig nie slaap hierso. So kom ek sit 'n bietjie reg op. Man, weet julle wat ek gedoen het? As dit vir iemand iets beteken, is ek eintlik baie bly. Nie al die kerke is in die slaapie, maar baie. Meerderheid. Nie alle pastore en dominees is in die slaap nie, maar meerderheid. Kom ons vuis die ding. As ons een sendeling R100 'n maand gee die kerk, dan sê ons betrokke by sending. Hou op vir jouself leuns vertel. En ek wil weer sê, pastor, dominee, priester, wie jy ook al is, begin 'n sendeling ondersteun. En voor jy jou kon kry, prosper jou kerk. Want God se saak is in by sending en evangelisasie. Ek vat hierso by ons, ons het nou 'n ou snoepie, noem mense hom. Ons noem hom 'n croc shop. Nou ons brei hom uit as 'n restaurant. Ons het besluit ons gaan die sendeling wat ons in Noord-Korea het se betaling uit hierdie snoepie uit. Daar waar die student 'n Coke koop en hy waar word 'n 10 sent rente gevat of wat noem mense dit wins op die Coke of iemand verkoop 'n jyfel, wafel, jyfel, wat noem mense ding. Op die ouend hierdie geldjies wat ons hier spandeer by School of Fire se snoepie. Betaal as 'n sendeling. Ja, ons betaal hom nie te vol nie as ander organisasies wat ook betaal. So ons gee 'n druppel in 'n emmer. Maar ons gee 'n goeie bedragie vir hom wat hy kan. Dis mos nou lekker. As jy daar inloop en jy dink, die snoepie, die winkel ondersteun die sendeling in Noord-Korea. Die hartseerste is, daar's kerke wat nie eers 'n sendeling ondersteun nie, maar die winkel doen dit. So ek wil jou so bietjie aanvat. Ek wil vir jou wat studeer by School of Fire sê, moenie eendag, en ek herhaal dit, sal ek nog klomp keer herhaal tot jy klaar is. Moenie eendag jou diploma teen die muur hê. Jou sertifikate teen die muur hê. En dan spog jy, jy's 'n pastoor. Jy kry mense. Ek moet nie daar gaan nie want dan is ek nou verkeerd seker. Seker goed om jou ampte oral te gebruik vir party. Ek gebruik net op briewe my ampte. En vir my werk dit. Maar partykeer oorheers die amp wat jy gekry het so erg dat jy nie by jou werk uitkom nie. Partykeer
as die mens instap vir berading en die ouwe is al klaar, dokter so en so, en dan kom die vrou ook nog hier van die kant af en sy sê, sy ken nie haar eie naam, sê ek is Nelly van Staden nie, net die naam wat ek gebruik. Ek is dokter van Stadense vrou. Maar jy nou, ons sien jy is in die selfde huis. Waaroor wil jy nou, het jy geleer vir dokter? Ek is so bykie moedswillig, ek noem, eindelijk kan ons maar hierdie lesing genoem het sarcasme. Daar kom hardloop die kinders in die huis uit. 1 is 12, 1 8. Ons is die dokterse kinders. Luister eens. Julle, ons moet er bykie ernstig raak. Ons kom net down to earth. Noem jou dokter. Praat jy van medische dokters, he. Praat van ons jy theologie geleerd. Neem, wonderlik, jy daar het geleerd. Jy is een dokter. Maar weet jy wat? Kom net by die punt, kan jy duivels uitdryf? Kan jy fysiekes bid? Kan jy kom by een punt, ek hoor mense wil verder studeer na die diploma, dit is wonderlik. Nou moet nie verder studeer as jy nog nie een duivel kan uitdryf. Moet nie verder studeer as jy nie kan preek. Moet nie verder studeer as jy nie werkelijk saam met in die sendingveld saam met iemand geheil het. So ek wil vandag vir jou vraag, kom ons raak net gauw stil, voordat ons verder praat. Ons bid net gesaam. Vader, ek kom bid vir elke student, dat u nou hulle harte deurweek met u Heilige Gees, dat u hulle krachtig kom aanraak, rustig en stil, kalm te oor hulle kom, maar laat u dynamiet in hulle harte opkom, ontplof, dat die vuur van God ontplof, sê yes, of jy student hier is of net, kyk, ek gaan God sy opdracht uitleef, kom wat wil, evangelisatie sending. Heere, raak hulle nou aan onder die kracht in Jesus naam. Amen. Daar by die kerkraad kom, hoor gauw mooi, vat autoriteit, net soos jy by die duivel autoriteit vat in Jesus naam. Stap in en sê, middag kerkraad, ek is lief vir julle, maar vir jare samel ons nou geld op, vir wie? Nou gaan ons evangelisatie doen. Ek gaan hierdie week, ek gaan bid 3 dae, 7 dae, kom uit vas in gebed, en ek gaan vir julle sê wat ons doen, en julle gaan saam met my planne doen. Kla, vat beheer, en doen dit, in Jesus naam. En die tesorier wat sê, het elke jaar wil vertel, hy het nou hierdie kerk sy geld so opgepas, wat hulle nog 100.000 rand meer het, dan kom af. Hou wat een spaarplan het, God het nie toe hy wegvaar Jesus, toe sê, kryf jou tesoriers, en kryf spaarplanne by die kerkie. Niks fout as jy rentmeesterskap toepas, dit moet gebeur. Dan moet spaar iets wees. Jy kan nie net happy go lucky wees, maar hoor gauw mooi. As dit ten koste is van evangelisatie, dank die tesorier af. En beginne, kryf jou 2-3 mense wat met die geld werk, en kry een sendeling. Bel my as jy nie weet waar om een sendeling te kry nie. As hoope wat moet versorg word. Elke jaar maak hier by School of Fire een klomp klaar wat ons oplei. Wat wil sendingveld toe gaan. Is mense in Suid-Afrika wat moet gesorg word. En dan doen die ding in Jesus naam. Nou moet ek vertel net gauw vir jou, en kry geloof. Ek gaan so nou net met ons praat oor, klim uit op die water, stap op die water. Weet jy wat? Het is lekker om te sink in die teenwoordigheid van Jesus, want hy vat jou hand. Hy het Petrus se hand gevat. Het is lekker om in sy teenwoordigheid te sink. Ek wil net nie sonder om sink. Maar in sy teenwoordigheid kan ek sing, en ek sal my hand uitsteek, en hy vat my aan. Ek wil sommer getuienis gee, net van gister en eergister. Net van gister, kom ek sê dit in vanoggend. Mense, ons wil een bediening in een sekere area beginne. Ons te huis nodig, ons te salaris nodig vir die sendelinge, en weet jy wat, ek het net op die water uitgeklim. Ek het net op die water uitgeklim, gisterochtend, 5 uur het ek begin bid. Ek het op die water uitgeklim, gesê, Heer, ek soek huis, hierdie mense, as dit in u wil is, maak die deur het toe, as dit is, die mense wat spyt voel met een huis of 2, wat hulle moet aan ons verkoop. Jy kry mense, hulle loop met hulle lippe, ek is lief vir Jesus, maar hulle dade getuig iets anders. Hulle dade is hulle koninkrykie gebouw om hulle self.
Ek toets mense makkelijk, as hulle kom en sê, Roos, kom ons doen hierdie project, dan sê ek, luister, na ons dood moet hierdie project aangaan. So hierdie huis, hierdie gebouw, hierdie goed, moet ons in Godse naam kry. Dan sien jy, dan sê hulle, nee. Na ons dood kan hulle weer sukkel. Nee, jy bou jou eie koninkryk dan. As jy Godse koninkryk bou, dan wil jy na jou dood, dit gaan nie oor jou nie. Gister, ek sê vir hierdie een ou wat die huis gaan koop, ek sê vir hom, luister, want hy wil een trust maak vir sy kinders, wat baie goed ook is, maar ons kan die huis gebruik. Maar toch wil een mens, wanneer het Godse ding is, wil jy ongoing weet, dit kan aangaan. En ek sê vir hom, kan ons jou terugbetaal? Kan ons afbetaal? Jy wat sê hierdie man? Dis papa se geld. Rooi is, dis papa se geld. Dis vader God se geld. Koop juist. Teken die koopbriewe. Ek het nou net voor ek jy op die stel gekom het, vir die vrou geantwoord, PBO nommer deurgestuur, gesê ons is onder die Souls for Jesus orde, en ek het gesê, ons koop. En weet jy wat? Daar het is juist. Gister wat nog ingekom het, nog een ander plek ook, in die Vrystaat, om verdrag edik stel. Gister nog een man, hy bel en hy sê, Rooi is, tot in ons behoefte, ek wil vir jou sê, ek is 27,5 jaar in die bediening. Jy sal nou nie geloof nie, ek bly in die Noordkaap in een warm gebied. En ek denk rechtig, ek kan my al self gebles het, of aircon aangesit het, en ek het nog nie. Ek het hier die week, en hy is nog nie aan nie, anders was ek hier, dat ek nou voor die aircon gesit. Ek het hier die week vir die eerste keer, ou aircons wat ons afgehaal het, met my vrou gepynt, en ons gaan hulle aansit. Niks fout, ander kan aansit. Maar jy denk altyd eers aan anderse behoefte, voordat jy by jouself kom. En wie jy gister by hulle, is het nou gister of eergister, maar maak een saak, hy sê, Rooies, ek het 60,000 rand wat ek wil gee. Ek noem hom my goed af van sending, en jy weet, ek noem aircons, maar mense gaan nie sê aircons, want hulle wil die sending ondersteun, wat ook reg is. En hy sê, ek wil hy op hy aircons ook een deel. En nou kan ons vir die miracle place, as daar een tannie inkom, sy het nog kanker voor ons vir gebid het, hou oom wat siek is, kan ons aircons insit, en hulle kan koel voel, terwijl ons preek. Nou kan ek ook langer preek, by die miracle place, so julle kan vir ons kom kyk. Ek deel net my hart met jou, hoekom deel ek? Ek wil hê die, dit moet in jou intrek, ek wil hê dit moet in jou intrek. Nou kom ons begin net gauw hierso, hoor gauw mooi. Hoe begin jy? Jy begin. Jy staan op, trek jou skoene aan, jy doen een gebed, jy bid, en jy stap straat toe. Dis hoe jy begin. En jy stap met een traktaatje, en jy gee hom vir die eerste persoon, met jou telefoonnummer op. Of jy loop met die Bybel uit. Of jy staan achter op jou bakkie, en jy in die dorp en jy preek. Of jy vat een item dorp toe, as jy boer is, laai een mooi stoetbil op. Ry in die dorp, stop in die middel. Staan by jou bil. Dit is nie lankie dat kom staan mense by jou, dan praat jy met loreere. Ek het al met een krokodil so gery, op Appington Rivierbrug, ek en ander is gestaan. Dit is nie lankie, ons daar die dag oor die 600 mense bedien. Mense is nieuwsgierig, hulle kom kyk, maak net een plan, begin net, praat oor Jesus, en nie oor kerk nie, en nie oor die pastoor en die dominee nie, beginne praat oor Jesus. Nou, dat is oor die 2000 verwysings, na arme mense in die Bybel. As jy elke versie uitskeer, wat oor arme mense gaan, die hoofstuk uitskeer, dan gaan jou Bybel flinters wees. So God het te beha in arme mense, maar die hartseer is, meeste van ons predikers, het nie so baie beha in arme mense. Ons het meer beha in die ou, met die ponde. En mense, ons moet ons hart daar recht kry. Ons moet met almal, moet ons hard daar wees. Ek kan vir jou stories vertel oor dit. As ek nou skielik kom, het nou my gees op, hoeveel arme mense het my al gedrop? Is nogal weinig. Maar baie, wat my gedrop het, was ryk mense. En weer sê ek, ek is nie teen mense met geld nie, ek is nie teen ryk mense nie. Maar kom asseblief, en ons raak ernstig met God, in Jesus naam. Nou, so 22 jaar terug, het, ek sê nou 22 jaar terug, dit kan, tjoh, deesdaas,
Sy ou moet my datum stel, dan denk ek gaan hy nogal, denk ons doen vrot. Want die ene is 16 jaar terug, die ene is 18 jaar terug, maar gee so min of meer terug. Doen ek openlugdienste. En ek het al hierdie story vertel, party goed gaan ek herhaal, jy moet verskoon, dit moet in jou insak. Ek doen openlugdienste, so ek het nie 'n sekere gemeente nie. Ek is in 'n gemeente. Asseblief as jy evangelis is, moenie Sondag in die kerk toe gaan nie, gaan kry voeding by 'n ander kerk. Maar in elk geval, ek gaan sien toe pastore in die dorp 5. Ek sê vir hulle, ek gaan 'n traktaatjie druk en wanneer ek by my openlugdienst die traktaatjie uitgee, en ek wil hê julle moet so traktaatjie ook maak. So by the way, julle opdrag is om net op te som hierdie wat ons gepraat in lesing, maar dan wil ek vir jou vra, waar staan jy? Doen jy al evangelisasie? Het jy al begin om te begin? Skryf jy vir my jou hele afvuur rondom die thema, die ding wat ek sê, begin om te begin. Jy kan aanskryf, ek het nog nie begin nie, maar nou gaan ek begin. Of jy kan skryf, ek het begin. Dit is jou opdrag. Onthou dit, om te begin, om te begin. En ek gaan sien hierdie pastoor en ek sê vir hulle, omdat ek hier gemeente het, as iemand tot bekering kom in die openlugdienst, dan gee ek het vir hom voorop staan, jy moet Bybel lees, jy moet bid, jy moet warm kerk gaan bywoon, jy moet vir God gee, al hierdie goed. Ek sê agterop wil ek graag 5 kerke se besonderhede skryf. En dan sê, jy is baie welkom hier. Ek sit in die spur, ek in die pastoor en eet. Toe ek dit sê, toe sê hierdie woorde vir my. Die mense wat jy bereik rooi is, precies die woorde, die mense wat jy bereik soek ek hier in die kerk. Want hy het geweet, ek werk onder gomsnuifers, werk onder ander, en hy was bang en hardloop weg. Ek het gesê, kom en stop met die praatjie, ek is, toe vraag is ek kwaad, toe sê ek nie, ek is ongelukkig, toe vraag waar, toe sê ek, laat ek hierdie jou genooid vir eete en dit moet betaal. Daarover is ek ongelukkig, want ek voel ek waste money. Ek het 'n pastoor laat kom wat ek gedink het, is agter siele aan, nie agter geld aan. Maar oké, okay, dit daar gelaat. So ek wil vir jou vraag, laat jou gemeente oop wees. Ons praat hier die laatste 3 minute, net gauw oor een bykie wysheid. As die dronkou inkom, wat op straat bly, en hy het 5 maande laas gebad, luister, dit is nie christenskap, om dit te sê, kom sit tussen hierdie 50 mense, die vuil ou en die ander, moet vir 2 ure terwyl jy preek die reek in asem hê. Ek dink dis nou onwys ook. Laat hy inkom, laat hy voor ook kom sit. Gee hom 'n spasie. Moet nou net nie vir jou mense sê, spring op, hierdie ou stink, hardloop weg. Met wysheid. Kan jy sê, kom broeder, jy weet die pastoor, stap lekker naby hom, en gaan sit hom op 'n plekkie, wat hy gemaklik voel, maar wat hy nie gevoel word, niemand stel hom in belang nie, maar dat sy reek so bietjie daar hom sag trek. Daar is wysheid betrokke. Ons moet na sulke goed kyk. Mense is sensitief daar. Praat met jou mense. Wanneer so iemand inkom, en jy het jou mense al voor die tyd geteach, dan gaan hulle dit verstaan. Gee liefde, as hierdie ou by God uitkom, en hy bekeer, sy siel is dieselfde as die skatrykste ou in jou kerk. En nou moet jy weet, maar nou teach jy hom, na die diens kom jy en jy sê, is ek ook die seep, volgende Sondag is jy weer welkom, maar was nou Saterdag jou kleren, en bad self en kom. En ek het hulle gesien dat hulle dit doen. Hy het maar net die seep gehad. Hy het hier die focus nie. Want sy vriende waar hy keier bad ook. En weet jy, dis nie lang nie, as hy nog meer vir... Die ander wysheid is, jy kry altyd jou radikale ou in die kerk, of hy dink hy is radikaal. Hy gaan nou weer kom hardloop, om af te show voor mense, en sê, kom, eet saam met ons in die spur, en hulle gaan hierdie boemelaar, outie, op die hande dra. En binnen 3 dae vergeet hulle om weer, en wil niks met hom te doen. Of jy kry mense, wat hom sommer in die huis inneem, en hy steel goed, en allemaal is kwaad in die kerk vir die pastoor. Jy moet wysheid toepas. Hy bly nog op straat, geef hom kos, gaan kyk waar bly hy, gaan keier daar vir hom, hy bly 10 jaar al daar, laat hy steeds daar bly. Jy kan hom in jou huis inbring, jy ry en jou vrou en kinders sit met hom alleen nie, daar is wysheid betrokke.
Als je een plek hebt waar je kan blijven wordt opgepast, is iets anders. Wijsheid betrokken. Vrouw en kinders gaan bezoek niet zo'n persoon alleen. Nie. En zo groei je hier die ou. En in je gemeente bid voor een blij plekje. En dan vat je hem stelselmatig uit. Ons moet wijsheid hebben. Oor hierdie goed. Nou, zo. Kom ek praat nog één ding voordat ons hier die afsluit. Een praktische ding wat je ook gaan bij te doen. Ooral elke dorp is omtrent nou abortiepapieren. Wat je gaan doen, je gaat uit op straat en neem elkeen af met je foon die abortiepapieren. Als je kan, skraap hulle af, besop net, laat je nie eiendom beseer nie. En als je afskraap, moet niet die goed net daar neergooi op die grond nie. Wees baie wijs, moet niet rommelstrooi doen nie. Oké, okay? So, wat je doet, neem af. Dan ga je schrijf je straatnamen af waar dat is, ga je polisstasie toe. Ga met een mooie gezondheid. Sê, jy wil iemand zien, jouw gewone polisman af voor, gaan dit niet, weet niet. Hulle, het is jammer om te zeggen, ik hou van polismannen, en baie is scherp, en baie is goed opgeleid, maar hy is zwak opgeleid. Die feit is zo. Dus jy gaan sê, dan kan je zeggen, luister, hier is sommer op krachtboksen geplakt. Ik wil een klacht maken. Telefoonnummer is daarop. So ek kan niet vir jou sê, waar is die verdachte nie? Die verdachte wat het geplakt het, is krachtboksen, is beskadiging. Die municipaliteit moet het weer schoonmaak. Rommelstrooi, dat is verschrikkelijk bij je klachten. Plus, je kan niet achterstraat aborties doen. Nie. Hulle moet je klacht vat. Vat hulle om nie, dan ga je nou hoor gezag doen. Moet net niet stoppen, nie, totdat je bij de president is. So jij kan je omgeving veranderen. Jij kan zorgen, die oomblik is die politie hierdie mense beginne bel en die klag is oop en hulle beginne soek hierdie Nigerian of die ou van Malawi of die ou van Suid-Afrika, hierdie achteraf dokters, wat aborties in die achterstraat, zodra hulle hoor hulle word gesoek oor hierdie pamflette, dan hardloop hulle die dorp uit. En hulle change hulle simkaarte. En daar die drie weke wat hulle onstabiel is, kry ander mense hulle ook in die hande nie. En honderde kinderkies word gespaard. Dan het jy al klaar iets gedoen. Nou ga je naar jou gebedskamer toe. En je bid en jy sê, Here, hierdie kinderkies wat gespaard is, maak hulle evangeliste. Maak hulle evangeliste. En roep God aan oor hierdie kinderkies. En je het iets groots gedoen. Niemand op aarde gaan het sien nie, maar in die hemel. En herhaal hierdie ding weer oor twee maanden. Maar moet niet naar die politie. Bel hulle self. Loop hulle uit. Sê ons is achter julle. Ons bid vir julle, hulle change hulle simkaarte, en op hierdie manier, verwar jy die vijand, en doen iets. Dit is ook net nog een tip. Ons gaan soos aangaan, nog tips gee, hoe jy evangelisatie kan gaan doen, hoe jy kan doen. Ek sluit af met hierdie een. Een dag toe kom vrouwens na my toe in my gemeente en sê, allemaal gaan uit, maar ons is of pregnant, of ons kinderkies is klein. As toe 9 van hulle. En hulle sê, ons wil ook straatwerk doen. Wie, wat doen ek? Toe sê ek, nou kom julle met julle prems. Allemaal woensdag aan. En ons vat traktaatjies toe. En ons gaan naar een veilige gebied toe. En hulle loop met die prems van hulle. En hulle deel traktaatjies uit. Obvious as mense voorbij kom, kyk julle, wie is hierdie ou met al die prems? En weet jy, ons deel traktaatjies, dat is soveel maniere. Wat wil ik voor jou vragen? Ga in jou binnenkamer. Sluit hem toe en sê, Heere, geef van mij plannen, voor mijn dorp, wat om te doen. In Jezus' naam. Opdracht 2. Wel zeker gemaakt dat je kijkt deur. Jou opdracht 2 vandaag is: jij moet een plan neerschrijven van actie, wat jij bij God gekregen hebt, wat je in jouw dorp gaat doen. Je hoeft het nog iets later gedoen het, maar wat jij gaat doen. Maar moet niet laat dit bij beloftes blijven. In Jezus' naam. God zien jou. Dank je.